Buurman, goed en zelf met jou. Wat maak jullie vakantie? Buurman, nee wat, Jan thuis blijft zijn karretjie die jaar. Nee. Ons gaan Kaap toe. Ek het vir ons 'n penthouse aan Clifton gekry met ons eie private nudiste strand. Jy en die gesin kom saam. Klaar gepraat. Nee, dankie buurman. Ons gaan rustig wees die jaar. Vandat ons laas jaar saam met julle op vakansie was, wil my vrou heeltyd draad spring. Buurman, ek het vir ons 'n yacht gekry, kos, drank. Alles is ingesit. Dan gaan julle niks kos nie. Lewe bietjie buurman, man. No thank you. Maar wanneer ry julle? Ry môre oggend. Slaap 2 nagte daar in Koelsberg by die Marino Inn Hotel. Marino Inn? Aan Koelsberg? Ja. Ek sit links voor. Hoe laat tel jy ons op? Tel hulle môreoggend 6 uur op. Maak so. Vrou Lef, pak die tasse. Ons gaan weer vakantie, selfs as laat jaar. Marino Inn Hotel, jou vakansie hoogtepunt.